Gemeente, ek groet u ook een en elkeen in die kosbare en dierbare naam van ons Here Jesus Christus. Dis lang naweek, so traditioneel is daar 'n bietjie minder van ons hier vanoggend, maar wanneer ons minder is, dan voel ek altyd om te sê, die Here het net soveel meer selektief uitgekies met wie hy hier die boodskap vanoggend wil deel. So, dit is vir my 'n groot voorreg om hier by u te kan wees vanoggend, en ek is baie bly om elkeen van u hier te sien. Die geleentheid om die Here te kan prys en die Here te kan loof in sy kerk, om sy skrif te kan open en daardeur verryk te kan word, is 'n seën bo alle seëninge. So baie baie welkom aan een en elkeen van u hier. Net 'n paar afkondigings dan namens die eerwaarde kerkraad. Ons gebedstyd begin op 'n sonoggend om 8:00 die oggend. Meeste van u weet nou al waaroor dit gaan, maar ons kom 8:00 hier by mekaar by die kerk en dan vertrou ons die Here vir die dienste wat voorlê. Ons vertrou die Here vir sake wat op die hart is. Partykeer loof ons net die Here, partykeer sê ons net vir die Here baie baie dankie. So, as u dit met ons wil kom deel, u is welkom om dit te kom doen. As u skaam is om hardop te bid, kan u sag bid. U kan by uself bid, stil bid, maar kom bid saam met ons en kom vertrou die Here op daardie manier. Ons eredienste begin om 8:45 en vanoggend se skriflesing is uit Psalm 84. Dit is wel uit Psalm 84 hierdie keer en ek het onthou om dit te verander. Woensdaagse oggendbidure vind om 9:30 plaas by Tannie Rita Brenkman. Jy is welkom om daar aan te sluit. En dan die aandbidure gebeur om 18:30, dis 6:30 die aand, by die kerk. So daar's 'n klein bietjie van 'n verandering. Nou, ek wil net 'n bietjie daaroor gesels vanoggend. Dit is baie gevaarlik om iets wat werk te verander, nee. As jy mense vuur het wat in die gang is, dan moet mense regtig in die hout krap nie, maar dit gaan so goed by die bidure. En ons het so baie van ons lidmate wat die biduur bywoon, dat daar nie meer genoeg parkering is by die pastorie nie. So dit is iets waarvoor ons die Here regtig kan loof en kan dank. So in 'n poging om dit vir ons 'n bietjie gemakliker te kan maak, het ons gedink om dit te skuif terug na die kerk toe. Ons gaan een hek oopmaak daar agter. U kan inkom, u kan parkeer. Wanneer die biduur verby is, is daar dan ook nie 'n vasgeparkeerde ry nie, so u kan weer gaan. Ek weet daar is van die mensies wat bietjie vroeër wil by die huis uitkom omdat hulle bietjie kindertjies by die huis het wat in die bed moet kom. So ons nooi u regtig om die biduur saam met ons te kom meemaak hier by die kerk. Ons gaan ook 'n paar nuwe dingetjies probeer om dit 'n bietjie 'n nuwe lewe ook te gee. So in plaas van om in een groot groep saam te bid, gaan ons die biduur mensies verdeel in kleiner groepies en dan gaan ons in kleiner groepies versekere onderwerpe saam bid omdat ons die groter area het. Ons gaan nog steeds 'n koffietjie en 'n teetjie na die tyd wat u kan geniet saam met ons. So ons wil u regtig uitnooi en motiveer. U weet waar die kerk is, want u het vanoggend hier uitgekom, nê. Nee. So kom asseblief en kom deel saam met ons. Al kom jy net een keer, kom kyk hoe dit is. Ek sê altyd die bid hier is die hartklop van die gemeente. Dit is daar waar ons mekaar lekker leer ken. U sal agterkom as u verby die kerk ry op 'n Woensdag aand. Dit gaan 'n heerlike gelag en 'n geklets wees. Want ons leer mekaar ken, ons kuier bietjie, ons deel om die woord en dan bid ons saam met die Here. So kom asseblief saam. Die pastorie is nog steeds oop, so die pastorie is nie afgesluit nie. Jy is welkom om nog steeds by Dominee Reinou enige tyd 'n afspraakie te maak en daarby om te gaan inval. So ook by my, my pastorie is 'n bietjie ver op hierdie stadium, maar hy gaan binnekort nader kom. So dan kan jy hulle by ons ook 'n draai kom maak. So ons sluit nie die pastorie af nie, ons wil net die kerk oopstel sodat ons bid hier selfs nog geleentheid kan hê om nog verder te groei. So ek hoop om elkeen van julle hier daar te sien. Julle is min vanoggend, so ek het julle gesigte nou gememoriseer, nê. Ek weet wie moet daar wees Woensdag. So baie baie dankie daarvoor. Dan donderdag aande het ons dekodeer die skrif, dis die aanlyn Bybelstudie tussen 7 en 8 in die aand. U kan dit asseblief saam met ons ook deelneem. U sit by die huis in die bed in jou pyjamas en jy stakel jou foon aan en dan kan jy saam met ons so 'n bietjie 'n aand
godsdienst daar so doen. Ons gaan 'n bietjie meer fokus op die ontleding van teks en ek gaan dit bietjie vereenvoudig. Ek dink ek het dit bietjie te akademies gedoen. So ons gaan dit bietjie vereenvoudig, bietjie makliker maak. Dis nie meer 'n jeugding nie. So as u dit wil meemaak en u is watter ook al ouderdom, skakel by ons in. Ons deel die skakel met u op die groep op 'n donderdag aand of op 'n donderdagmiddag en dan kan u net daarop klik en u is onmiddellik deel van ons gesprek. Saterdag die 7de September is daar ook 'n boeresport spret, pret dag. Spanne van 4 kan inskryf. Nou daar's 'n skyfie ook wat ek nou met u gaan deel. Dan gaan ek 'n bietjie meer inligting daaroor gee. Dan het ons as kerkraad ook 'n paar nuwe lede wat ons met opgewondenheid wil byvoeg en ons moet dit oudergewoonte dan ook aan u afkondig. As ouderling het ons verkies vir Dominee Flip Pretorius wat dan nou gaan inskakel daar by Parys. Dominee Flip gaan vir ons baie help met die pastorale versorging van die mensies in Parys, wat ook 'n bietjie aandag en liefde nodig het so deur die week en wat dit bietjie vir hom makliker gaan wees terwyl hy daar in die pastorie gaan bly. Dan is die Jakens verkies hier in ons eie gemeente, het ons vir Emil Jansen van Vieren baie geluk en vir Skalk Junior Labeskagni baie geluk. Ons gaan die briewe so spoedig as moontlik by u uitkry. Dis hierso lyk dit vir my en dan gaan ons wag vir u om net u handtekening daar te gee en u lewe aan ons oor te teken en dan sal ons vir u 'n lys van take gee wat u vir ons kan verrig. Maar ons is baie opgewonde om die Here saam met u te kan dien. So baie baie geluk ook. Dit is 'n woord van vertroue wat ons teenoor die uitspreek en ons is opgewonde om dan ook ons kerkraad so uit te brei. Dan as Skriba van die gemeente het ons dan ook vir Stelly Jansen van Vieren aangeskryf. Skelly, baie baie dankie vir jou bereidwilligheid wat dit ook aanbetref. Dis 'n groot werk. Hier's twee baie deurmekaar predikante in hierdie kerk, so ons het regtig iemand nodig om ons baie mooi te help met die administrasie. Die een is baie erger as die ander ene. Ek gaan nie sê wie's wie nie. Want ek het vergeet, jy sien, so, dis ek. So, baie, baie dankie dan ook vir dit. En dan net voordat ek gaan afsluit met die laaste ding, wil ek net sê, daar is die gemeente se bankbesonderhede nog steeds op die skerm, en dan is die kinders nog steeds besig met hulle inkleerkompetisie. Nou, net voordat ek gaan voortgaan na die volgende, wil ek net geleentheid gee, jong Reinhard gaan begin met sy eksamen, en ons as gemeente, die sisters wil graag vir hom ietsie oorhandig. So Reinhard, jy kan vorentoe kom saam met mevrou Jana en Jacqueline. Reinhard kry 'n pen by die gemeente waarmee hy nou sy eksamen gaan kan skryf. Ek hoop is 'n mooi blou pen wat hulle vir jou gegee het. Anister moet jou maar net daar op jou tafel sit as 'n swart pen, maar jy moet eksamen skryf, Reinhard, en dan moet jy elke keer as jy die pen sien, dan moet jy weet daar is 'n hele rits mense wat vir jou bid en wat saam met jou die Here vertrou dat die eksamen goed sal gaan. Gelukkig ken ek jou, so ek weet dit sal goed gaan, jy moet net asemhaal en die vraag mooi lees, nee, ek sal onderwyser, ek mag het weer vir jou sê. So, baie baie sterkte en ons bid vir jou vir dit wat voorlê. Dan is die volgende skyfie daar vir dekodeer die skrif, dis maar net so ter herinnering, ons sal hom ook uitstuur elke donderdag, soos wat ons dan nou reeds met u gedeel het. Die volgende skyfie gaan u sien is die boeresport advertensie, so die boeresport vind op die 7de September plaas, dit vind van 2 uur tot 4 uur plaas, dit is persone per span, skryf R100 in per span, daar moet 2 dames en 2 mans in 'n span wees, 'n mens skryf in volgens ouderdomskategorie, as ek dit nie mis het nie. So die jeug is van 12 tot 24, dan is jy volwasse jeug, yes, tussen 25 en 44, en dan, ek is baie jammer hier oor, maar as jy 45 tot 90 is, dan is jy in die grijse jeugse afdeling. Nou dit neem ek aan, is maar net so dat ons die hoogspring vir die grijse jeug kan gee, en dan ietsie liggies soos eie reesies vir die jeugspan kan gee. So, ons is baie, baie opgewonde dan ook vir ons boeresportdag. Ek dink het gaan 'n verskriklike pret dag wees hier by die kerk. Ons gaan lekker foto's neem, ons gaan lekker lag en ons gaan lekker besig wees met ietsie wat so eie is aan ons volk. So ons nooi u kan gerus vir oom Martin Graham kontak, sy nommer is daar op die bord en ons gaan ook die skyfie vir u aanstuur dan.
Maar u kan dit ook dan vir hom kontak om spanne dan in te skryf. U moet asseblief inskryf teen die 1 September. So dis maar net die einde van hierdie maand plus 'n dag. So asseblief skryf in. Moenie bang wees nie. Kry moed by mekaar, kry vir jou 'n vriend of twee en dan oefen daai drie been resies by die huis en dan kom wys u ons wat u kan doen hier by die kerk. So, ons sien baie baie uit daarna. Iets waarna die mans minder uitsien is die vrouekamp wat dan plaasvind op die 11de tot die 13de Oktober. Dit kom al hoe nader en nader, mans, julle moet begin in die kombuis staan en kyk hoe die vrou kos maak, dan kan jy darmal vir jouself 'n bietjie tou wys maak. Ons is opgewonde, die van u wat wil saamgaan, moet asseblief vir mevrou Jana kontak, haar nommer is ook daar op die bord. Kostes beloop R870 per volwassene en kinders onder 12 jaar is R600. Nou ek hoor hulle het al reeds vir hulle 'n plekkie gekry waar hulle lekker gaan slaap. Hulle het al klaar almal vir mekaar gesê dat almal van hulle snork, so jy hoef nie sleg te voel as jy snork nie. So asseblief, as jy wil gaan, laat asseblief vir mevrou Jana weet en gaan deel dit. Een van hierdie kerk se groot geskiedenis behoort aan ons kampe en aan ons konferensies. Dis deel van wat die EG Kerk die EG Kerk maak. So gaan woon dit by en wees ook op so 'n manier deel van die groter kerk. Dan ons gebedsversoeke. Ons bid vir die inhoud van ons gebedsbak, ons gesinne, ons huwelike en ons kinders. Ons bid ook in besonder vir oom Martin Martens. Oom Martin is in die hospitaal op hierdie stadium, hy is in intensiewe sorg. Dit gaan maar met hom beter en dan gaan dit weer 'n bietjie slegter en dan gaan dit weer 'n bietjie beter. Ons is baie dankbaar om te kon hoor dat onlangs dit nou weer 'n bietjie beter met hom gaan. Maar ek wil regtig vir u motiveer, ek wil by u kom pleit. Kom ons bid vir oom Martin. Gebed vir ander sake. Daar is 'n dokter wat vir tannie Mariaan gesê het, hy het al wonderwerke in daardie ICU-kamer gesien gebeur, en daarom weet ek die Here ken die pad na daai kamer toe. Maar kom ons bid, kom ons vertrou die Here, kom ons gaan staan saam voor sy troon en bid vir broers en susters. Dit is so 'n belangrike deel van Christen wees, ons moet dit doen. So ook vir Handes Botha, Handes kuier so 'n bietjie by sy familie, maar hy herstel nog na 'n knieoperasie. Dan die Ansie Steyn wat ook bietjie by die huis herstel van 'n skoueroperasie. Ons bid nog steeds al die pad vir Rosaan Steyn, vir klein Martin Du Plessis, vir tannie Effelbekker en dan vir Wanda Viljoen. Ek wil u regtig motiveer, vat hierdie skyfie op jou foon. As jy in die aand in die binnekamer gaan, dan maak jy hom oop. Liewe Jesus sal verskoon dat dit op 'n foon is. En dan onthou u hierdie name voor sy troon. Dit het geweldige, geweldige krag wat ons partykeer nie gebruik nie. Kom ons vertrou die Here daarvoor. Dan baie beter ons of opgewonder of happier het ons verjaarsdag vandag. Veels geluk met die verjaarsdag. Ons het vandag vir tannie Mariaan Martens. Baie, baie geluk tannie Mariaan. Ons het reeds vir tannie gesing. Dan die 12de môre vir Skalk Junior Junior. Baie geluk Skalk. Ons hoop dit gaan 'n baie baie lekker tydjie vir jou wees. Jy mag maar vandag slaap in die kerk. Gaan niks sê nie, net omdat dit môre jou verjaarsdag is. Okay. Dan die 14de vir oom Christo Pree en ook die 14de het ons vir Christo Kreer. Ons gee vir julle baie graag 'n Psalm 107 vers 15 wat sê: "Laat hulle die Here loof om sy goedertierenheid en sy wonderdade aan die mense kinders." Mag julle die Here loof vir die goedheid en die wonders wat hy in julle lewe gaan verrig in hierdie jaar wat voorlê. Ons glo dit en ons vertrou dit vir julle dat die Here wonderwerke vir julle gaan doen. Baie baie geluk met die verjaarsdag. Dit dan wat ons afkondigings betref. Ons gaan dan nou 'n lied sing. Terwyl ons die lied sing, gaan ons geleentheid gee vir die kollekte. Na die kollekte opgeneem is, gaan ons dan ook vra dat die kerkraad net 'n dankgebed doen en dan gaan ons sommer spontaan oorgaan na die volgende twee liedere. Baie, baie dankie. Kom ons maak net die oë toe. Ons Hemelse Vader, dankie dat ons vir U kan stil word. Here, ons wil in die môre kom dankie sê vir elke een wat iets bygedra het. Here, U ken ons harte. En daarom bid ons Here dat U vir ons as kerkraad dan die kennis sal gee en die vermoë om hierdie geld so aan te wend dat dit sal wees tot eer en tot uitbreiding van die koninkryk. Amen.
Ek vra om verskoning, ek het versuim om te sê, ons gaan ook na afloop van die diens allemaal uitnooi om saam met ons te gaan Parys gemeente toe, as het vir die enigszins moontlik is. Ons gaan daar doen die Reynosse diens bywoon en dan na afloop van die diens gaan ons ook net so koek en tee eet saam met Dominee Flip en sy vrou om hulle net te verwelkom in die gemeente. So die van u vir wie dit moontlik is, u word regtig saam met ons uitgenooi om saam met ons die gemeente daar te kom verteenwoordig. Goed, kom ons sit net so en dan sluit ons die oë en dan bid ons vir 'n oomblik saam. Vader, ek kom kniel vanoggend laag voor u. En as gemeente, Here, kom spits ons ore. Kom raak ons stil aan die binnenkant, sodat ons kan hoor wat u Gees aan die gemeente wil sê. Kom stel ons harte oop, Here, en sluit ons onsself af van die bekommernisse wat buite hierdie mure is. Want het is ons spesiale tyd met u, Here. Tyd wanneer dit net u en ons is. Tyd wanneer ons net by u voete kan rus. Tyd wanneer ons gevoed kan word deur die geestelike brood van u woord. Tyd wanneer ons net vir 'n oomblik by u kan rus. Daarom, Here, wil ek kom vra dat u ons harte sal voorberei. Dat u die grond van ons binneste sal kom omspits. Dat u deur die Gees op 'n unieke manier hier teenwoordig sal wees, dat u hierdie gebou sal vul met u liefde. Sodat ons net vir 'n oomblik, Vader, kinders kan wees aan die voete van hulle Vader. Word dan nou verheerlik, Here, in alles wat ons sê, alles wat ons dink, alles wat ons doen. Want U is ons Here en ons God en ons Herder tot in ewigheid. Amen. Ek wil dan nou vir die van u wat die woord van die Here saamgebring het, nooi om dit saam met my oop te maak by Psalm 84. Psalm 84. Het lyk asof meeste van julle hom reeds het, so ek gaan hom vir u voorhou. Hy is ook op die skerm. Psalm 84. Vir die musiekleier op die gitiet van die kinders van Korag, 'n Psalm. Hoe lieflik is u woninge, o Here van die leerskare. My siel verlang, ja, smag na die voorhoewe van die Here. My hart en my vlees jubel uit tot die lewende God. Selfs van die mossie huis en die swaalkie 'n nes vir haar, waar sy haar kleintjies neerlê, naamlik u altare, Here van die leerskare, my koning en my God. Welgeluksalig is hulle wat woon in die huis, hulle prys u gedurig, Sela. Welgeluksalig is die mens wie se sterkte in u is, in wie se hart die gebaande wee is. As hulle deur die droë laagte trek, maak hulle dit 'n fonteinland, ook oordek die vroeë reën dit met seëninge. Hulle gaan van krag tot krag, elkeen van hulle sal verskyn voor God in Sion. Here, God van die leerskare, hoor my gebed. Luister tog, o God van Jakob, Sela. O God, ons skuld, kyk en aanskou die aangesig van u gesalfde. Want 'n dag in u voorhoewe is beter as 1000. Ek wil liewer by die drempel staan in die huis van my God as om te woon in die tente van goddeloosheid. Want die Here God is 'n son en 'n skild. Die Here sal genade en eer gee. Hy sal die goeie nie onthou aan die wat in opregtheid wandel nie. Here van die leerskare, welgeluksalig is die mens wat op u vertrou.
Ons lees net tot daar in die kosbare woord van die Here. Die Israeliete moes 3 keer per jaar op 'n sendingsreis, 'n pelgrimsreis na Jerusalem toe gaan. Nou wat dit beteken het, was dat 3 keer per jaar het hulle alles wat hulle gehad het opgepak. Hulle het hulle winkels gesluit, hulle het hulle huise toegemaak, hulle het hulle belangrike besittings bymekaar gekry, hulle het hulle ou mense, hulle jong mense, hulle siekes, hulle gesondes, hulle sterkes en hulle swakkes, het hulle allemaal saam gekry en hulle het opgegaan na Jerusalem, na die tempel toe. Die eerste een van hierdie reise was dan by Paasfees gewees aan die begin van die lente en mense het van heide en verre getrek om by Jerusalem uit te kom. En ek praat van heide en verre, soms honderde kilometers wat hulle moes trek om daar uit te kom. Die tweede pelgrimstrog wat van hulle vereis was, was net 49 dae, 50 dae na die eerste en dit was tydens Pinkster gewees wanneer hulle die ontvangs van die wet van die Here gevier het. En in die laaste fees was aan die einde van herfs gewees, 'n fees waar hulle allemaal saamgekom het en dan het hulle as 'n gesin 'n klein skuiling gebou en in hierdie klein skuiling geslaap sodat hulle kan onthou wat dit beteken het om in die woestyn te wandel voordat hulle in die beloofde land gekom het. Nou dit moes indrukwekkend gewees het om hierdie feeste te sien. Om te sien hoe mense eenvoudig hulle hele lewens op hou sit, hoe hulle eenvoudig afsluit met alles waarmee hulle besig was. Dit was of jy nou getrou het of verjaar het of jy besig was by die werk of daar wat ook al gebeur het in jou lewe, alles het gestop. Want jy moes opgaan na die tempel. Die pad wat hierdie mense gereis het na die tempel was dan ook nie 'n baie aangename terrein nie. Dit was gevaarlik. Dit was baie keer lang uitgestrekte gedeeltes waar daar niks behalwe klipharde grond was nie. Geen skaduwee nie, geen waterfontein nie, geen put waar hulle uit iets kon trek nie. Baie keer was daar op hierdie paaie wat hulle geloop het, wilde diere, bere, leeu's wat daar rondgeloop het. Baie kere was daar ander mense, seker maar die gevaarlikste dier wat jy op die pad kan kry, wat vir hulle ingewag het. Inteendeel, die woord wat die psalmis gebruik, wat hy in hierdie gedeelte as droë land vertaal, of droë vlakte, is die woord baka in Hebreeus. En baka, as hy direk vertaal word, beteken 'n plek van trane en treurigheid. So wanneer die psalmis hierdie plek beskryf waardeur hierdie pelgrims moes trek om by Jerusalem uit te kom, dan beskryf hy dit as hierdie plek van trane en van treurigheid. Ek het baie gewonder, toe ek nou hierdie prentjie in my kop begin kry het, van hierdie mense wat net alles los en opgaan na Jerusalem toe, wat bereid is om deur hierdie moeilike terrein te beweeg, deur hierdie vallei van trane en treurigheid, wat hulle sou dink van ons verskonings, wat mense vandag so maklik opdis, waarom hulle nie na die huis van die Here kom nie. Hoe swaar klink ons verskonings, wanneer ons dink dat hulle deur die vallei van trane moes trek, met hulle donkies en met hulle perdekarre, terwyl ons nie na die huis van die Here kan kom op swart geteerde strate nie. Dit was 'n moeilike reis, 'n swaar reis. Maar dit was vir hulle belangrik geweest, dit was vir hulle onontbeerlik geweest, dit was vir hulle noodsaaklik geweest. Hulle het hierdie brandende, lewende begeerte gehad om te gaan na die huis van die Here. O, en ek bewonder hulle. Ek bewonder hierdie mens wat so 'n behoefte gehad het om te gaan staan in die huis van die Here. Ten spyte van daardie drift, ten spyte van hierdie vallei van treurigheid.
En dit is nie te sê dat hierdie vallei vir hulle maklik was nie. Dit was 'n prys wat hulle betaal het. Inteendeel, die hele Psalm 84 is 'n lied wat die kinders van Korag gesing het, juis vir hierdie pelgrims, juis vir hierdie mense wat op pad was na Jerusalem toe, maar wat nog nie by Sion uitgekom het nie, om hulle te motiveer. Om vir hulle te herinner aan die rede waarom hierdie trek deur hierdie vallei van treurigheid die moeite werd is. Hierdie liedjie was bedoel gewees om vir hulle weer op te kikker, om hulle weer bly te maak, om hulle weer 'n bietjie 'n huppel in hulle stap te sit en te sê, Sion lê vir jou voor. Daardie berg waar jy nie net by 'n gebou gaan staan nie, maar waar jy in die teenwoordigheid van God gaan staan. Hoor wat skryf hy in vers 8, hy sê, hulle gaan van krag tot krag. Elkeen van hulle sal verskyn voor God in Sion. En dis waarmee hy besig is, hy is besig om te sê, sing hierdie heilige liedjie, neerie, hierdie heilige wysie pelgrim, op pad na Sion. Sodat jy weer met nuwe ywer deur hierdie vallei van treurigheid, hierdie baka, in jou lewe kan gaan. Sodat jy die laaste moed kan by mekaar skraap om by Sion uit te kom. Die lied word verdeel in 3 verse met die woord Sela in vers 5 en in vers 9. So die eerste versie van hierdie gedeelte is in vers 1 tot 5, vers 6 tot 9 is die tweede vers en dan die laaste vers is dan vers 9 tot en met die einde. En elkeen van hierdie versies het 'n baie spesiale Hebreëse woord, die woord Ashrei. Ashrei beteken geseënde. Dit word in Afrikaans vertaal as welgeluksalig. Welgeluksalig is 'n pragtige Afrikaanse woord. Dis 3 Afrikaanse woorde wat hulle bymekaar gesit het. Die eerste een is wel, wat beteken dit is wel met my siel, dit gaan goed met my, nê. Die tweede een is geluk, wat ek reken nie almal ken, en die laaste een is salig. En hierdie asrei, hierdie welgeluksaligheid is iets wat aan hierdie pelgrims behoort, iets waarin hy hulle wil herinner, hy wil vir hulle sê dat die seën van God vir hulle voorlê op hierdie pad. En daarom het hulle met nuwe ywer stap. Nou ek wil 'n kans vat en ek wil sê, die Here het Psalm 84 nie vir ons laat neerskryf in die Bybel, net ter wille van hierdie pelgrims wat na Jerusalem toe gaan nie. Jy sien, 70 jaar na Christus word die tempel van die Here afgebreek en hierdie pelgrimstogte het tot 'n stilstand gekom. Maar die Here het ook hierdie dinge neergepen met ons op wie die einde van die eeue kom, met ons wat vandag lewe. Jy sien, ons is ook op pad na Sion, is ons nie. Sion, die heilige berg, die plek waar God woon. Ons is miskien nie fisies besig met 'n pelgrimstog waar ons fisies al ons besittings oppak en soontoe reis nie, maar ons is ook op 'n lewensreis op pad na Sion. As kinders van die Here het ons 'n verwagting, het ons 'n verhoogting dat ons eendag ook daarbo in sy tempel sal staan, dat ons eendag daarbo ook sal lofliedere sing tot eer van die Here. Ons het 'n verwagting na daardie oomblik wanneer ons verlos sal wees van elke traan, genees sal wees van elke siekte, wanneer alle bekommernisse van ons afgeskud sal word en ons in die teenwoordigheid van die heilige Here sal staan van krag tot krag. Maar ons is nog nie daar nie. Baie van ons is nog steeds vandag in die vallei van treurigheid, in die droogte, op pad na Sion. En in hierdie droogte gaan dinge nie altyd maklik nie. In hierdie droë vlakte is daar partykeer hartseer, is daar partykeer pyn, is daar partykeer dood, is daar partykeer terugslag, is daar partykeer 'n geestelike plateau, is daar partykeer alleenheid,
is daar partykeer teleurstelling. En liewe kind van die Here, vanoggend wil ek graag vir jou wat in hierdie baka is. Al gaan dit miskien nou goed en ander kere sleg. Vir jou wat in hierdie vallei van treurigheid wat ons hierdie lewe noem vasgevang is. Vir jou wil ek hierdie wysie kom neer, hierdie lied kom deel. 'N lied om jou te herinner aan wat vir jou nog voorlê in Sion en die vreugde waarmee jy hierdie pad kan stap. So daarom, omdat dit 3 versies is, wil ek met die 3 gedagtes deel, 3 beloftes wat die Here vir jou wil gee. 3 motiverings wat die Here vir jou wil gee, wat sê, pelgrim, byt vas, hou vas, gee 1 ekstra tree vandag op pad na Sion. Want die Here het jou nie vergeet nie, inteendeel. Die eerste gedagte, op pad na Sion is daar vreugde. Psalm 84 vers 5 sê, welgelukzalig is hulle wat woon in u huis, hulle prys u gedurig, Sela. Nou, as die psalm soos 'n lied gesing is, dan is psalm vers 1 tot 5 die eerste versie hiervan, en daar is 'n baie duidelike tema wat uit hierdie eerste versie voortkom. In vers 2 praat hy van die woning van die Here. Vers 3 praat hy van die voorhoewe van die Here. Nou die voorhoewe, as ek dit nou maar in baie eenvoudige taal kan verduidelik, is die yard, nê? Jy weet wat 'n yard is, die heining gaan om die yard en dan is die huis binne in die yard. Dis maar die maklikste wat ek het kan verduidelik. En die voorhoewe is amper daar die stoepgedeelte, nê, net voordat ek by die huis ingaan. En hy sing oor die voorhoewe van die tempel. In vers 4 praat hy van die altare van die Here wat vir hom 'n pragtige plek is. Hy praat van hierdie altare soos vir die nes van 'n mossie en die nes van 'n swaalkie. Nou wat vir my baie interessant was, is die neste van hierdie 2 voeltjies is 2 neste wat net 1 ingang het. Net soos wat die tempelgronde 1 ingang gehad het wat toe was aan al die ander kante. Dis nie soos met 'n voorbeeld 'n spekvreter of 'n vleevanger wat 'n oop nes het nie, hy het 'n lekker toe nes. En hy sê, dis soos hierdie nesie, soos hierdie nesies veilig en warm is. En dan in vers 5 praat hy weer van u huis. So die eerste ding waarmee hierdie lied die pelgrim wil motiveer is, hy wil sê, onthou waarheen jy op pad is, onthou die bestemming wat vir jou voorlê, die tempel van die Here. En nie net dat die feit dat dit 'n tempel is, nie net die feit dat dit 'n gebou is wat deur mense gemaak moet word nie, maar onthou ook die Here wat jy daar gaan ontmoet. Hy gebruik 'n paar woorde om hierdie Here aan ons te verduidelik. Hy noem hom die Here van die leerskare. Die Here van die leerskare is 'n titel wat hy aan die Here gee wat sê die God wat in beheer is van die ganse hemelse leermag. Die God wat die hemel en die aarde kan beveel. In vers 3 gebruik hy die verbondsnaam van die Here, YHWH. 'N naam wat nie uitgespreek kan of mag word nie, en deur dit te gebruik herinner hy ons aan die God van beloftes, die God wat getrou bly aan sy verbond met die volk. Verder verwys hy in vers 3 na hom as 'n lewende God. Hy is nie net die bron van lewe nie, maar hy is lewe in homself. In vers 4 noem hy hom 'n koning, die een aan wie my lewe, my besittings, my getrouheid moet behoort. En later noem hy hom ook in vers 4 weer sy God. En is asof hy vir hierdie pelgrim op hierdie pad wil sê, onthou net waarheen jy op pad is. Onthou, jy is op pad na die tempel en by die tempel gaan jy God ontmoet. Die heiligste van die heiligste, die grootste van die grootste, die Here van die Here. En terwyl hy besig is om dit te verduidelik, kom 'n mens op 'n baie subtiele manier agter wat sy gesindheid is. Hoor hoe mooi sê hy dit. In vers 2 sê hy, Here, hoe lieflik is u woninge. Daardie woord lieflik bring vir my amper daardie sagte, lieflike emosie
thuis. Is so amper asof jy wil sê hoe lieflik is dit om by die huis te kom. Die van die wat al lank weg was, weet hoe lekker en lieflik dit is om by die huis te kom na 'n lang reis en net 'n bietjie te kan rus op jou eie plek. In vers 3 is daar 'n hele rits van emosies. Hy begin deur te sê dat sy siel 'n verlange het na die huis van die Here en daarna word dit omgesit in die positiewe wanneer sy hart en sy vlees uitjubel teenoor die Here. Dit het my laat dink aan toe ek 'n kind was. Toe ek 'n kind was het hulle op 'n stadium vir ons gesê ons gaan Gold Reef City toe saam met die skool. En ek onthou, ek was buite my vel opgewonde om te gaan. En terwyl ons in die bus gery het, het dit vir my gevoel, ons gaan nooit daar uitkom nie. Want as jy klein is, het jy mos nie 'n sin van tyd nie. So ek het in daai bus gesit en het vir my gevoel asof die uur en 'n half rit Johannesburg toe omtrent 7 weke en 3 dae lank duur. En terwyl ek in daardie bus was, was daar 'n opgewondenheid, maar daar was 'n diep verlange om daar uit te kom. En toe ons daar stop, toe word daar die verlange omgesit in 'n gejubel en 'n gejuig. En ek voel amper wat hierdie kinders van Korag sê as hulle sê die hart en die vlees het begin juig. Asof jou hart nie genoeg gehad het om al hierdie vreugde in te kan bære nie, so dit moes oorloop en oorspoel tot in jou hele lyf, totdat jou hele wese blydskap en goedheid en opgewondenheid bevat. Totdat het uitjubel teenoor die Here. En uiteindelik bereik hierdie emosie sy piek wanneer Dawid skryf of wanneer die psalmskrywer skryf, ek is so bly dat ek nie kan ophou om die Here te loof en te prys nie. Sien, wanneer hierdie skrywer skryf aan hierdie pelgrims, dan sê hy vir hulle, julle moet bly raak oor die Here wat julle dien. Julle moet bly raak oor die huis van die Here waarna julle op pad is. Julle moet bly wees want julle aanbid nie sommer net enige God nie, maar die God van alle eeue, die krag van kragte, die koning van konings, die Here van die Here. Daardie blydskap moet in julle opborrel, dit moet julle hele wese vervul. Julle moet 'n uitsondering wees en hierdie vallei van treurigheid moet julle jubel en sing en bly wees. Want julle is op pad na God toe. Dawid skryf in Psalm 122 vers 1, ek was bly toe hulle vir my sê, laat ons opgaan na die huis van die Here. Paulus skryf in Filippense 4 vers 4, verbly julle altyd in die Here, ek herhaal, verbly julle. Jesaja skryf in Jesaja 61 vers 10, ek was baie bly in die Here en my siel juig in my God, want hy het my beklee met die klere van heil. Jy sien die psalmskrywer sê, as jy God wil dien, is daar net een manier om hom te dien, kind van God, dien hom met blydskap. Selfs in die vallei van treurigheid. Sien, as ek oor hierdie dinge dink, dan wonder ek waarom ek nie meer so baie blydskap sien in die pelgrims wat hier op aarde reis nie. Ons pelgrims is partykeer maar moeg. Ons is vasgevang in ons aardse probleme en gesprekke oor finansies wat nie uitwerk nie en gebroke huwelike en biddelose lewens en siekte en dood en teleurstelling en in terugslag. Ek sien pelgrims vasgevang in godsdienstige routine, pelgrims wat nie meer wil loop nie, pelgrims wat hulle eie paaie wil stap, pelgrims wat moeg en moedeloos geword het. Sommige pelgrims wat so moedeloos is, dat hulle net langs die pad sit. Wat Sondag dit met moeite kerk toe maak en onveranderd teruggaan, want hulle is te moeg, te besig, te goed, te sleg, en hulle loop nie meer nie. En dit beteken nie, jy is 'n slegte pelgrim as jy moeg geword het nie. Maar as jy moeg geword het op jou lewensreis, pelgrim,
dan wil ek jou vanoggend kom herinner waarheen jy op pad is. Jy is op pad na strate van goud. Jy is op pad na 'n plek waar daar absolute genesing is en vreugde. Jy is op pad na die bron van liefde. Jy is op pad na die Here wat jou so lief gehad het, dat hy sy enige gebore seun aan 'n kruis laat sterf het. Omdat hy nie die gedagte kon hanteer dat jy en hy geskei is van mekaar nie. Jy is op pad na die God van krag. Wees bly. Bid dat die Here weer vir jou blydskap in jou lewe gee, vir die diens wat jy aan hom kan doen. Bid dat die Here jou weer opgewonde maak vir sy saak. Bid dat die Here Jesus weer vir jou 'n glimlag op jou gesig sit, wat nie afgevee kan word deur die liste van die Satan nie. Miskien is ons kerke leeg, omdat hulle meer lyk soos 'n perestal as 'n kerk. Omdat ons met lang gesigte en ons eie probleme rondloop en vergeet het, dat ons lewens die manier is hoe ons God loof en prys, nie ons liedere nie. Miskien is dit omdat ons vreugde in God se werk verloor het, dat dit nie meer groei in ons gemeenskappe nie. Wees bly in die Here, en as daardie blydskap nie daar is nie, bid dat die Here dit vir jou teruggee. Bid en die Here sal dit vir jou teruggee, want dit is 'n opdrag, kind van God. Verbly julle in die Here, ek herhaal, verbly julle. Ek dink so aan Paulus en Silas. Dis vir my kosbare dwaal die laaste ruk in my gedagtes. Handelinge 16 vers 25. Sien, Paulus en Silas word gevang en hulle word geslaan. Hulle liggame is seer, daar's vars bloeiende wonde op hulle liggame. En hulle word met hierdie seer liggame binne in die tronk gegooi en hulle sit daar in die koue tronk in die donker in die middernag. En hulle het elke rede op hierdie aarde om moed te verloor, om te gaan sit in die vallei van treurigheid, om op te hou probeer. Hulle het elke rede om vir die Here kwaad te wees. Hulle het elke rede om mense te verwyd. Hulle het elke rede om op te gee. Hulle het elke rede dat dit met hulle sleg kan gaan, maar dan staan daar die woorde van vers 25. En omtrent middernag het Paulus en Silas gebid en lofliedere tot ere van God gesing, en die gevangenes het daarna geluister. Hulle was Psalm 84 pelgrims, wat met vreugde gestap het na Sion. Die tweede gedagte. Op pad na Sion is daar krag. Psalm 84 vers 8 sê, hulle gaan van krag tot krag, elkeen van hulle sal verskyn voor God in Sion. Vers 6 begin hierdie tweede vers deur 'n pelgrim te beskryf en dit sê, daar is 'n pelgrim wat sy sterkte in die Here vind. Wat sy eie krag laat gaan het, wat sê, ek het nie meer krag om hierdie pad verder te stap nie, ek het nie meer die vermoë om een tree voor die ander een te sit nie, Here, ek kan nie meer loop nie, so U moet voor my loop. Wat sy sterkte in die Here vind en wat in sy hart die gebaande wee wandel en bære. Nou die gebaande wee is 'n pad wat uitgekap is, 'n pad wat uitgeloop is. En wat dit eenvoudig sê is wat sy wil oorgegee het aan die Here, wat sê, Here, ek wil nie meer loop waar ek wil loop nie, ek wil nie meer gaan waar ek goed dink nie, maar ek wil op U pad loop. En dan sê hierdie psalm, as jy hierdie pelgrim is, as jy net jou wil en jou krag aan die Here oorgee,
dan, vers 8 of vers 7 eers, as hulle deur die droë land Baka, die vallei van trane, trek, maak hulle dit 'n fonteinland en oordek die vroeë reën dit met seëninge. Hy sê, hierdie land waardeur jy gaan, jy sal dit verander in 'n fonteinland as jy die Here vertrou, as jy op die gebaande weel wandel, as jy gaan waar die Here jou wil gaan. Vers 8 kom en maak hierdie belofte selfs nog groter en sê, jy sal tot in Sion kom en jy sal voor God staan. Dis 'n ongelooflike belofte daardie. Jy sien in die Ou-testamentiese manier van dink sou hulle definitief verstaan het dat 'n mens nie in die teenwoordigheid van God kan staan en bly leef nie. Toe die Here met die volk gepraat het by die berg Sinai, het hy met hulle gepraat en selfs sy stem was vir hulle so erg dat hulle gehuil het en gevlug het en gesê het, Here, praat eerder met Moses en Moses kan met ons praat, want as u met ons direk praat, sal ons sterwe. Die Here sê self vir Moses, niemand kan my sien en bly lewe nie. Maar dan kom hierdie psalmskrywer en hy kom sê, jy moet onthou dat as jy op God se weeg gaan pelgrim, as jy moed skep en jou krag in hom vind, en as jy voluit op pad gaan na Sion, as jy aanhou stap, as jy aanhou probeer, as jy aanhou op die weeg van die Here wandel, dan sal hierdie droë land in 'n fonteinland verander, en jy sal voor God staan. En dan verduidelik hy selfs hoe in vers 9 en 10. Hoor wat sy vreemde ding sê in vers 9 en 10, hy sê, Heere God van die leerskare, hoor my gebed, luister toch, o God van Jakob, Sela. O God, ons skuld, kyk en aanskou die aangesig van u gesalfde. Daardie titel, u gesalfde, is in die Hebreeus Messia, wat ons in Afrikaans sommer vertaal as Messias. En selfs hier in die Ou Testament in Psalm 84 sê die psalmskrywer, Here, dink aan die Messias deur wie ons die krag gekry het om voor God te staan. Hebreërs 4 vers 13 tot 14 sê, want ons het nie 'n hoëpriester wat nie met ons swakhede medelee kan hê nie, maar een wat in alle opsigte versoek is, net soos ons, maar sonder sonde. Laat ons dan met vrymoedigheid na die troon van genade gaan, sodat ons barmhartigheid kan verkry en genade vind om op die regte tyd gehelp te word. Jy sien, ek gaan dit eenvoudig verduidelik. Die krag wat aan hierdie pelgrims beloof word, is die krag om voor God te kan staan. Die krag om te weet dat ons nie alleen is in hierdie vallei van treurigheid nie, maar dat ons voor die Here kan staan wat selfs die Here is hier in die vallei. Dat ons met aardse vrymoedigheid kan staan voor die God wat die hemel en die aarde gemaak het. Dink vir 'n oomblik, as ek vir u vandag die geleentheid sou gee en ek sou gesê het, u kan vir 'n oomblik by die president gaan staan en vir hom u sê, meeste van u sal seker verlof vra om 'n paar swetse in te gooi, maar ons sal verseker ietsie hê om te sê. Ons sal verseker 'n paar voorstelle hê oor hoe hy die land kan verbeter. En tog, liewe toehoorder, is een van die motiverings wat die Here met ons wil deel, dat ons voor God kan gaan staan in ons vallei. Dat ons direkte toegang het tot die Here van die leerskare. Die derde gedagte. Op pad na Sion, waar daar vertroue is. Psalm 84 vers 13 sê, Here van die leerskare, welgelukzalig is die mens wat op u vertrou. Die laaste vers van hierdie lied wat aan die pelgrims gesing word, volg 'n baie eenvoudige musikale patroon, 4-2-2 of 2-2-4. Die eerste is twee stellings wat die psalmskrywer maak, waarmee hy wil afsluit. Hy sê, dit is beter om een dag in die huis van die Here te spandeer,
as 1000 by die goddelose. Hy motiveer die pelgrim wat stap en sê, jy is op pad na Sion toe. Het is beter 1 dag daar, as 1000 op jou eie pad. Het is beter om te stap en te struggle en te suffer, as jy my engel sal verskoon, en by die Here uit te kom en in die Here se weë te wandel, as wat het is om 1000 dae in jou eie rigting te trek. Die tweede stelling wat hy maak is, hy sê, dit is beter om te staan in die drempel van die deur van die tempel, as om gemaklik te woon in die tente van goddeloosheid. Dit is beter om by die Here se deur te staan, om nie eers heeltemal in te gaan nie, as om rustig te raak en tevrede te raak met die wêreld. Want, vers 12, as jy in die huis van die Here staan, is God jou beskerming. Hy is jou son en jou skild. God sal jou genade gee, hy sal die onverdiende goedheid en guns aan jou gee. Die Here sal eer aan jou gee, en die Here sal goeie dinge uit jou lewe nie onthou nie. As jy die seën van die Here soek, as jy die goedheid en die guns van die Here soek, stap, pelgrim, stap. Want by Sion is daar seën. Ek wil afsluit. Miskien is jy in jou geestelike lewe vandag in 'n groen gedeelte, waar het goed gaan en daar baie water is, terwyl jy op pad is na Sion. Miskien is jy in 'n vlakte van trane en treurigheid. Maar waar ook al jy is, pelgrim, wil ek jou motiveer vanoggend. Wil ek jou kom vra om met nuwe ywer te stap. Om die Here te bid vir blydskap. Omdat jy weet waantoe jy gaan. Om te onthou dat jy direkte toegang het tot God die Vader. En dat die gebed droë lande in fonteine kan verander. En sodat jy kan weet dat daar by die Here daar altyd vir jou seën is. Om die pad te stap wat die Here vir jou uitgebaan het, is nie altyd 'n maklike pad nie. Maar dit is beter om te sukkel op pad na Sion, as om gemaklik te ry op jou eie weg. By Sion is daar krag en is daar geluk. Dit is my gebed, my liewe toehoorders, dat die Here by jou 'n vreugde vir sy werk sal kom skep. Dat jy die Here met blydskap sal dien. En dat wanneer hy kom om ons te kom haal, ons nie dan sal begin fees vier nie, maar dat ons dan sal aanhou om fees te vier. Dit is my gebed, my liewe toehoorder, dat jy die krag van gebed sal ontdek. Dat die gedierigting deur daar in die vreugde sal vind. En dat jy die seën van die Here sal ervaar. Die seën van 'n pelgrim op pad na Sion. Mag die Here jy genade gee. Amen. Kom ons bid saam. Here, die woorde van daardie lied kom skielik in my hart op. Elke afdraai paadjie ken ek. Elke keer het ek verdwaal. En elke keer het U my iewers kom haal. Help my, Here, om reguit na Sion te loop. Neem my oë, Here, van hierdie vlakte af en rig dit op U woning.
skenk aan my u vreugde in hierdie vallei. Skenk aan my u krag en u nabyheid in hierdie vallei. En kom seën my Here, want ek is op pad na Sion. Mag dit ons elkeen se gebed wees, Here. En mag ons elkeen met ywer en met toewyding stap, totdat ons u ewig loof in die ewige tempel. Amen. Kom ons sluit af met 'n heerlike lied wat ons sing in voorbereiding op daardie dag wanneer ons by die hemel sal aankom. As ek die hemel aanskou, die werke van die hande. Kom ons sing dit tot eer van die Here saam. Gemeente, ontvang die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die tere opsoekende gemeenskap van sy Heilige Gees wees en bly met die elkeen totdat ons mekaar ontmoet op Sion. Amen. Baie dankie.